Graad 8, baie welkom by klas 18 van Lewenswetenskappe. Ons het die vorige periode oor ehm um, na die halfjaar eksamen vraestel in jou handboek begin kyk. So ons gaan vandag aan daarmee. Dit is op bladsy 96 van julle handboeke. Goed, vraag 3 sê bestudeer die statistiek en beantwoord die vraag. So ek wil hê jy moet asseblief jou handboek vir my nou oopmaak. Ehm um, want ek gaan nie weer terug kan kom na hierdie skyfie toe nie. So julle moet nou hierdie kolom in julle handboeke ehm um, nou kyk sodat jy kan sien want ons gaan nou 'n grafiek van hierdie inligting moet teken. Die statistiek gaan oor renosterstropings van 2010 tot 2012 in ons verskillende provinsies. So ons hulle het gaan kyk oor 'n jaar se tydperk Hoe baie renosters is gestroop? Vraag 3.1 Teken grafieke wat die patrone van renosterstropery in die nege provinsies oor die 3 jaar aandui. So julle moet asseblief nou op bladsy 96 vir my kyk na daardie kolom want ek kan nou nie teruggaan na die skyfie toe nie. Ehm um, en As hulle nie spesifiek sê watter grafiek om te teken ooit in 'n toets nie, kan jy besluit watter grafiek die beste sal werk. Um, maar as ek 'n toets opstel, sal ek altyd vir jou spesifiseer watter grafiek om te teken. So vir hierdie data gaan 'n uh, staafgrafiek die maklikste wees, so ek het hierso vir jou 'n staafgrafiek geteken. En net 'n paar belangrike goedjies, ek wil hê jy moet hierdie vir my in jou boek oorteken. Grafieke is bitter bitter belangrik en tot matriek toe gaan jy moet weet baie goed hoe om grafieke te teken. So onthou net altyd jou x-as, dit is nou hierdie onderste eenetjie. Dit is waar jou onveranderlike ehm um, geplaas word. So provinsies gaan nie verander nie, dit kom daarso. En dan op jou y-as is dit jou veranderlike. So dit is die getalrenosters wat gestrop is. Onthou my opskrif by albei asse buite sit. Dan um, moet albei jou veranderlike en jou nie-veranderlike moet genoem word in jou opskrif. Dit is baie baie belangrik. So hierdie opskrif wat ek nou gebruik het is Renoster stroping statistieke vir elke provinsie vanaf 2010 tot 2012. So Renoster stropings, dit is daardie getal en dan provinsie is hierdie x-as dan en dan om elke jaar in sy eie kleure te sit. Um en dan gaan kan jy nou met jou platdings begin en elke provinsie gaan plot. Hierso waar byvoorbeeld sien jy by die Vrystaat, daar's net twee kolommetjies, so dit beteken vir 2012 het hulle geen gevalle gehad nie. Daar was nul gevalle van renosterstropery in daardie provinsie. Dieselfde hierso met Wes-Kaap en Noord-Kaap het in 2011 en in 2012 geen renosterstropery gehad nie, so dit is slegs in 2010 het hulle gevalle gehad. Um so ek wil asseblief hê jy moet nou vir my hierdie in jou boek oorteken en seker maak dat jy verstaan hoe hierdie staafgrafiek werk. Onthou wat is die verskil tussen 'n staafgrafiek en 'n histogram? 'n Staafgrafiek se, um staafies is nie teenoor mekaar nie, kan jy hulle sien hiersoos 'n gapentjie of 'n kolom grafiek is 'n ander naam vir 'n staafgrafiek. En dan met 'n histogram is hierdie stawe teenoor aan mekaar. Daar is geen spasie tussenin nie. Jy kon hierdie ook op 'n lyngrafiek gesit het as jy sou wou, maar hierdie ene wys net bietjie meer duidelik die data. Goed, dan kom ons by die volgende vraag. Watter provinsie het die hoogste syfers vir stropery oor die tydperk van 3 jaar? En dit was baie duidelik om te sien op daardie grafiek en as jy hom nou gaan teken gaan jy ook sien, dit was Limpopo geweest. En dan 3.3 Wat kan gedoen word om stropery te bestry? So daar kan jy jou eie idees baie gaan skryf, maar hiersou het ek sommer gesê stre streng wetgewing die verwydering van horings van gesonde renosters ensvoorts so enige goeie idee wat jy het kan jy daarso gaan skryf vir my ehm um, hulle is al baie daar is al streng wetgewing in plek en daar word al horings verwyder van renosters maar ons het nog 'n lang pad om te gaan om renosters te red die volgende vraag Wat is die verskil tussen bedreigde en uitgestorwe spesies? So ek hoop julle almal ken hierdie vraagdarm. 'n Bedreigde spesies is 'n organisme waarvan die getalle kritieke laagtepunte bereik het en 'n uitgestorwe organisme is 'n spesies met geen lewende voorbeelde meer nie. Ek het hierso vir jou prentjies ingesit. Die renoster is 'n baie bedreigde spesies sowel as die pandabeer. Hulle is ook bedreig. En dan hierso heel aan die kant is die doudoufoel. Hy is uitgesterf. Dit was am um, Mauritius se nasionale foel en hy het baie jare terug uitgesterf. En dan vraag 5, watter faktore kan die balans in die ekosisteem versteur? Nou daar is verskriklik baie antwoorde wat jy kon gesê het, maar enige natuurlike rampe soos aardbewings, tornado's, ensovoorts tsunamies um en dan ook menslike invloed besoedeling wat ons doen waterbesoedeling ligbesoedeling en enige tipe besoedeling wat jy daar kon genoem het dan die laaste vraag vir vandag vraag 6 siekteveroorsakende mikrobes vorm slegs 'n klein deel van die wêreld van mikroorganismes die meeste mikroorganismes is noodsaaklik vir die bestaan van lewe op aarde skryf 'n paragraaf om hierdie stelling te verduidelik. So wat hulle eintlik net vra, jy moet sê hoekom is mikroorganismes so belangrik? So die eerste punt wat jy kon gesê het, jy kon van die ekologiese rol gepraat het. Onthou ekologies dit het met die omgewing te doen. So, ehm um, jy weet nou ontbinding, die belangrike deel wat fungi en bakterieë in ontbindings speel. So dit kon jy genoem het, dan kon jy ook gesê het in die voedselindustrie of in die ekonomiese industrie kon jy gesê het want dit word gebruik vir die vervaardiging van kaas, jogurt, fermentasieprosesse en alkohol ensvoorts. So en dan laastens kon jy ook gesê het in die mediese industrie want dit word gebruik vir die vervaardiging van medisyne soos antibiotika wat penisilines of insulien. So daarsoos klomp goedjies wat jy daar kon genoem het. Um onthou dit is 6 punte, so onthou dan om genoeg te skryf vir 6 punte. Dit is al vir vandag graad 8. Jy het geen aktiwiteit om vandag te doen nie. So jy kan nou gaan rus en seker maak jou opdragte is op datum. Jy moet 'n heerlike dag verder hê en ons praat weer.